Nou, die volgende onderhoud wat ons nou gaan doen hierso met Laurika hier by AgriSkills se mega oop dag, gaan ons gou gepraat met die dames. Die vrouens wat daar by hulle tuine, hulle stoei daar met hulle tuine en hulle verstaan nie altyd hoe om die groentes lekker te verbou nie. En dan sukkel hulle partykeer met goggas of dan sukkel hulle met wanneer plant ek wat en al daai mooi goedjies. Kan AgriSkills daai maar daai dames ook help? Natuurlik, hallo, baie dankie. Dankie dat julle hier is vandag. Dis 'n wonderlike dag. Ons is geseënd met reën. Elke boer is baie bly as daar reën is. Ja, natuurlik. Ons het baie kort kursusse wat dames, huisvrouens wat kranig is in hulle groentetuin, maar net so bietjie kennis kort. Natuurlik kan hulle al ons kort kursusse is aanlyn sowel as in persoon. Ek sal aanbeveel die plantproduksie kursus, dat jy 'n bietjie meer leer oor die plante, oor die peste wat beheer moet word, 'n bietjie hoe voed jy jou grond, want ons almal dink jy druk 'n ding in die grond en hy moet groei. Nee, daai grond kos gee en daai grond kos hê. En dan moet ons ook baie simbioties saamleef met goggas en met peste om jou, en daar's baie maniere om dit te doen. So ek sal aanbeveel dat dames vir ons kontak op ons webwerf www.agriskillsonline.co.za. Dis as jy 'n aanlyn kursus wil doen. Vir in-persoon kursusse is daar 'n e-posadres wat ek sal aanbeveel, is admin@agriskills.net, en op ons webtuiste www.agriskills.net is daar 'n geweldige groot lys van kort kursusse wat ek sal aanbeveel. Selfs die aquaponiese kursus is 'n baie interessante een om te volg, en jy kan met daai kleinste aquaponiese stelsel van kleinskuur kan jy 'n gesin van 4 mense definitief kos gee vir 6 maande. So ek is opgewonde as huisvrouens bietjie meer wil weet. My nommer is 082 886 5583. Ek is Laurika Dubois. Bel my enige tyd. Nee, jy het nou sommer daai volgende vraag ook, want ek wil jy is, daar's dames wat dalk sê, maar hoor jy so, ek het net 'n klein agterplaasie en ek kan basies net my braaier daar uitstoot. Kan ek daar ook 'n tipe van 'n ding begin? En dan, ek bedoel, hierdie aquaponiese modelle kan dalk werk, né? Die aquaponiese modelle, want gee nou nog vir jou frisse vis en proteïene ook. Ek dink dis 'n wonderlike ding om te ondersoek as jy ruimte het, want hy vat maar plek op. So ten minste 4 by 6. Maar ons doen ook in die kort kursusse 'n groenteboukursus wat 'n eendag kursus is. Ons leer vir jou om in 'n groenteboks te plant. Wat is in seisoen? Hoeveel saad het jy nodig vir 'n gesin? Want nou ewe skielik is jou green peppers alles gelyk ryp, en dan wat maak jy nou? So daar's baie maniere wat ons dames kan help, of mense wat op klein skaal wil boer. Waar begin 'n mens? Selfs die hoërskoolkinders, ons het, ek weet nie of dit genoem is in die aanbieding nie, maar ons het 'n fantastiese aanbieding vir hoërskole. Wat ons hoërskoolkinders graad 10, graad 11, graad 12, begin hulle met al ons kort kursusse. 3 in graad 10, 3 in graad 11, 3 in graad 12. So jy maak matriek klaar. Dan het jy 9 kort kursusse AgriSeta geakkrediteer onder jou belt, so jy kan gaan werk soek, en vir 'n jaar lank kan jy, baie kinders vat dan, soos hulle sê, 'n gap jaar, dan het jy al klaar bietjie kennis opgebou. En as 'n ou nou nog nie weet of boerdery vir jou is nie, is die kort kursus die perfekte plek om uit te vind of jy aptyd daarvoor het, of jy 'n natuurlike liefde het vir plant of vir diere. So ek dink 'n mens, as die ouers nie nou 'n 2 jaar kursus voltyds wil inskryf nie, kom vir die kort kursusse. Jy kan dit aanlyn doen, al bly jy in Phalaborwa of al bly jy in Brits. Doen dit aanlyn en kyk of jy aptyd het. Hulle kom doen almal 'n praktiese komponent op ons plaas, en met die skole gaan ons na die skole wat self 'n praktiese plaas het. Ons het 'n groot reëling met wagpos. Ons gaan uit na die skool toe en ons doen dit in lyn met hulle kurrikulum, in lyn met hulle skoolvakke. So ons in die skool vat hande, en 'n kind maak matriek klaar met 'n baie groter onderbou as net sy graad 12 sertifikaat. Gee ons net gou 'n idee van 'n kort kursus. Hoe lank is hy, en sit ek net by die huis op my bank of agter my rekenaar? Ja, ons het verskeie kort kursusse. Die langste een is die diereproduksie. Hy is 3 dae teoreties en 2 dae prakties as jy dit in persoon doen. Vir die skoolkinders skuif ons hom natuurlik oor 'n jaar dat hy by hulle periodes en by hulle sport en alles inpas. So kort vir ons is 'n 5-dag kursus. Tussen 3 en 5 dae, dis 'n kort kursus. Daar's vaardigheidsprogramme wat langer is, maar dis heeltemal vir 'n ander mark. So vir 'n kort kursus moet jy 3 of 5 dae hê. Jy sit daai verlof in vir 'n week en jy kom met 'n baie goeie vaardigheid weg. Ek weet nie of Sean ook genoem het dat ons ook die QCTO kursusse nou gaan aanbied nie. So jy kan kom swys, jy kan kom elektries leer, die basiese natuurlik, basiese steenlegging, alles wat jy op 'n plaas gaan nodig kry, wat jy nie vakmanskap. Jy hoef nie vir elke ding 'n man uit te roep na jou plaas toe nie. Jy moet leer en ons kinders moet leer om weer met hulle hande en hulle hande te vertrou, om weer met jou hande 'n vaardigheid te kan doen en aan te leer. En eintlik het ons boere dit so goed gedoen met hulle eie seuns, want ek bedoel die gevaar waarmee ons sit, hulle is so goed geleer dat hulle nou afgerokkel word na Amerika toe op die H2A kursusse. Ek bedoel, daai manne doen alles daar. Absoluut. En weet jy hoe gesog is dit? Want ouens weet, ons studente is vol rond. As hy hier klaar maak en hy kom met daai 9 sertifikate aan by iemand wat 'n plasing doen. 'n Boer is so tevrede, volgende jaar by die boer my en sê, stuur vir my weer 3 ouens. Ja, so ons ouens het meer as net 'n trekkervaardigheid. Hy het 'n vaardigheid wat daai boer beslis gaan nodig kry op 'n plaas. Ja, en ek is baie opgewonde om te sê, ons het omtrent 40% dames op ons programme. So die vroue wat boer is besig om op te kom, hand op te steek en veral, ek weet nie hoekom nie, maar hulle hou van hoenders, jong. Hulle is hoenderboere, ja nee. Die dames doen ontsaglik goed op die diereproduksie en dan het hulle voorliefde vir plante van die dames en hulle werk in ons tonnels. So ons is baie opgewonde. Ons het 3 maniere wat 'n student by ons kan inskryf. As jy nou ver bly, sê nou jy werk al op jou pa se plaas, dan doen jy dit aanlyn, want dan het jy die praktiese komponent klaar onder die belt. Jy kry 'n logboek, jou pa en jy weet presies wat moet jy doen om in die logboek jou ure aan te teken. Hulle skryf nie eksamens nie. Hulle het 'n logboekstelsel. As jy sê jy kan 'n bees ent, dan is jy deur die proses, jy fotografeer of videografeer jou praktiese komponent, jy laai dit in die wolk op, ons merk dit, ons stuur dit so vir die SETA. So 'n ouetjie wat ver bly en jou pa of die buurman of iemand by wie jy reeds in die boerdery werk of in die landbou werk, kan jou boeke afteken. En ons werk hand in hand met die industrie, met die boere, met die koöperasies waar jy ook hulle werk kry. Dan is daar ouens wat in die stad bly, hy deel 'n woonstel met sy sussie, hy betaal deeltyds ook vir sy eie studies, so hy werk in die aande, sê nou maar by 'n internetkafee of hy werk in 'n bar en hulle kom in die dag klas toe in ons Groenkloof kampus, net so af van Fonteine Sirkel af, is ons Groenkloof kampus. Hulle het 5 weke klas, dag tot dag, en die 6de week kom hulle almal hier na die plaas toe, hulle bly in die koshuis en hulle doen al hulle prakties op die plaas. En dan het ons kinders wat nie so blootgestel is aan 'n plaas nie, hy het nog nooit op 'n plaas gewerk nie, maar hy het skielik 'n liefde ontwikkel vir die landbou. Jy kom bly voltyds op ons plaas, jy eet, jy slaap, jy drink, jy boer. Dis wat jy doen. Jy word blootgestel aan alle komponente van plaas, die goed en die sleg, want om varkhokke skoon te maak is nie in almal se jas nie, maar hulle doen dit want hulle weet op jou eie plaas moet jy dit doen. En jy moet verstaan waarom jy dit doen vir die higiëne, vir biosekuriteit. Julle almal het vandag hier aangekom, almal se karre is behandel, almal se bootse is behandel. Ons leer die kinders van dag 1 af hoekom dit belangrik is om die riglyne te volg as jy 'n boer is. Hoorie so, maar ek het nou nie, jy stel my nou 'n bietjie te leer. Ek het nou gedog boerdery is baie seksie. Ek het nou gekyk vir die boerboel broekie ouens en ek het gekyk vir daai ouens by julle, maar ek sien julle is gewone mense wat hou van hard werk, lyk vir my. Ek sien nie daai seksie ouens nie. Weet jy wat nie? Ek haat dit as mense sê boerdery is seksie, want dit is harde werk en deursettingsvermoë en geloof. Die ouens wat nou regtig sukkel met bek en klou, kan vir jou sê, dit vat inbors om te boer. Dit is nie elke ou vir wie dit beskore is om 'n boer te wees nie. En boerdery is nie net harde werk en ploeg en saai nie. Daar's ouens wat in journalistiek staan. Ek is 'n joernalis opgelei. Ek is in die boerdery, ek is in die agri-omgewing. Daar's ouens wat saad verkoop, soos jy vandag hier sien. Daar's ouens wat chemikalië verkoop. Daar's ouens wat damme heel maak. Daar's ouens wat besproeiing bevorder. Daar's ouens wat hoenders verkoop. Jy moet net weet hoe die breë landbou werk, sodat jy weet waar pas jy in daai ketting in. En dit vat regtig 'n oop kop en harde werk en skouer aan die wiel. Dit kan seksie wees in die boerboel oudjies. Soos jy nou is vandag. Ja, die boerboel oudjies is vir my ook aantreklik, maar ek sê vir jou, as jy 'n dag in die son was of jy het geplant, dan het jy maar weer 'n langer broek aan, want die son gaan vir jou bykom op daai beentjies. Maar dis 'n baie, baie wonderlike loopbaan en daar's soveel geleenthede. Die ouens wat nou in matriek klaarmaak, wat sê maar ek weet nie wat wil ek doen nie. Doen 'n kort kursus. Kom sien of dit vir jou is. Bel my, laat ek jou deur die plaas vat, laat jy kan sien hoe 'n verskeidenheid in landbou daar vir jou is. Jy hoef nie net 'n boer te wees met 'n plaas en beeste en skape nie. Daar's 'n groot verskeidenheid van goed. En nou met presisieboerdery en elektroniese goed, daar is, as jy 'n IT ouetjie is, tegnologie is besig om vir ons dit so makliker te maak en daar's baie ruimte vir almal. So praat Laurika hierso van Agri Skills af. Kyk, ons ken haar, sy's baie geesdriftig wanneer sy by die landbou expos en die landbou kongresse en konferensies praat. Laurika, baie dankie vir wat julle doen. Baie dankie vir die waarde wat julle toevoeg tot landbou. 'n Laaste, net weer jy daai nommer van jou? My nommer is 082 886 5583. Bel my enige tyd, dis my persoonlike selnommer. Ek help graag. Ek wil hê landbou moet die regte mense in sy waardeketting intrek. En vreeslik dankie vir die werk wat julle as media doen. Ons kan dit nie sonder julle doen nie. En julle doen 'n ongelooflike werk en baie dankie dat julle vandag vir ons kom kuier het. Daar's hy, baie dankie. En hier van Agri Skills af groet ons. Mooi loop.